Ek is Louise Pretorius en ek is 84 jaar. Ons het een aand met ons kermisete het ons gedek en gewerk en kos gemaak en alles gedoen. En toe ons nou klaar is, toe dink ek, ek gaan nou 'n bietjie lekker bad en bubble bath en alles. En dan gaan ek nou wis. En ek het die helfte van die Rydox in die bak gegooi. Maar nog nooit 'n probleem gehad om uit die bad uit te kom nie. En ek het heerlik gelê en ek wou opstaan. Ek het nie my selfoon nie. Ek het nie 'n paniekknoppie nie. En nou wil ek opstaan. En toe ek opstaan, toe gly my bene onder my uit. En hier lê ek weer. En ek staan weer op van hoekom nou? Jy weet, dit kan nie met my gebeur nie. Ek het nog nooit in die bad gegly. Staan weer op. Uit is my bene. Lê ek soos 'n skilpad met my hande in die lug. En ek dink 'n bietjie. Wat jy moet nou begin planne beraam. Ek staan weer op, maar dis weer sulke tyd. So kry ek my handdoek agter my hang. En ek vat my handdoek en ek trek hom agter my in. En toe kon ek vasstrap en uitkom. Maar toe is my senuwees daar. Maar toe kon ek daarom op die ete bywoon.